Johannes 17, van vers 17 af. Heilig hulle in die waarheid. Die woord is die waarheid. Soos hy my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Net tot sover. Om heilig te wees. Wat beteken dit om heilig te wees? As ons praat oor heiligheid, is dit miskien belangrik dat ons vanuit die Ou Testament uit weer gaan kyk oor wat is heiligheid, en ek wil dit baie vinnig doen. Heiligheid beteken om afgesonder te wees. Dis waar die woord vandaan kom, om afgesonder te wees. Om afgesonder te wees vir 'n bepaalde taak. Jy het een taak, jy word afgesonder vir daai taak, en dan word jy beskou as, jy is nou geheilig. En dit het alles geplaasgevind, mooi verduidelik in die tempel. Hoe jy 'n gewone vurk gevat het, gewone vurk in die huis het gevat het hom na die tempel toe gebring vir spesiale gebruik, dan sy deur die priester gevat, die hoëpriester is gesalf, en dan sal gesê, hierdie vurk is nou vir spesiale werk, hy mag net gebruik word in die tempel, en dan het ons dit genoem 'n heilige vurk. Iets wat doodnormaal is, wat geneem word vir 'n spesifieke taak, waarvoor God dit afsonder, word dit dan iets wat heilig is. So as ons wil weet oor wat is heiligheid, wat vir ons verwag as ons praat oor heiligheid, word dit gesê, ons is mense wat afgesonder is vir 'n spesifieke taak. En Eksodus 28 is Aaron na vore kom, en sê, en trek jou broer Aaron en sy seuns saam met hom aan. Nou Aaron was die hoëpriester. En daar word gevra dat Moses hulle sal aantrek. En salf hulle, dis wat gebeur, die word gesalf, en stel hulle aan en heilig hulle. Okay? Het hulle ewe skielik verander? Het hulle ewe skielik Aaron, ewe skielik 'n ronde ding om sy kop gekry, en nou sy heilig? Vir enigiemand wat buitekant gestaan het, en hierdie goed is belangrik, want ons moet mooi gaan kyk oor wat heiligheid is. Vir enigiemand wat buitekant staan, het enigiets verander aan Aaron hulle as jy kyk net na hulle liggaamsbou. Niks nie. Maar hulle was nou afgesonder vir 'n spesifieke taak wat God gestel het, en gesê, ek wil hê Aaron en sy seuns moet die hoëpriester wees, moet priesters wees wat vir my gaan bedien. So sonder hulle af, sodat hulle vir my die priesterampt kan bedien. Dit is interessant genoeg as jy na die Nuwe Testament kom, en jy praat oor wat is ons as gelowiges. Sê 1 Petrus 2 vers 9, die volgende, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom. So dit gaan terug na Aaron. Jy dink oor, Aaron was 'n afgesonderde persoon vir God gewees, ons is nou 'n koninklike priesterdom. Wie is die priester wat vir ons die voorbeeld is? Christus. Christus is ons voorbeeld. Ons is 'n koninklike priesterdom, so ons nie net priesters nie, ons is ook konings, koninklike priesterdom. 'n heilige volk, dit beteken ons is wat? Afgesonder. Ons is afgesonder. Ons is afgesonder van die wêreld, en die manier hoe ons lewe is anderste. 'n volk as eiendom verkry. As volk as eiendom verkry, wie het vir ons betaal dat hy ons as eiendom kan kry? Jesus Christus. Om te verkondig, so dis waarvoor ons afgesonder is, dis hoekom ons koninklike priesterdom is, sodat wat? Om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot die ware, wonderbare lig. So waarvoor is ons afgesonder? Ons gaan nou meer daaroor praat. Ons is afgesonder, sê die teksvers, sodat ons God se deugde, dit wat God gedoen het, kan verkondig, en mense kan roep van die duisternis af na die wonderbare lig. Dis waarvoor ons afgesonder is. Nou, wat het ons nodig? Wat is dit wat veroorsaak dat ons afgesonder raak? Dat ons doen wat God van ons vra? Hy sê, heilig hulle in u waarheid.
So ons heiligheid vind plaas in ons soeke na die waarheid. En nou sê mense, maar wat is die waarheid? Onthou julle vir Pilatus wat vir Jesus gesê het, maar wat is waarheid? Wat is die waarheid? Jesus kom op die toneel en hy sê, ek is die waarheid. Ek is die weg, waarheid, lewe, niemand kom na my toe, na die Vader toe, behalwe deur my nie. Goed, so, wat het Jesus dan vir ons kom gee, uit sy woord vir ons kom gee? Kyk dan na die teksvers. Heilig hulle in die waarheid, die woord is die waarheid, die woord is die waarheid. Kan jy verstaan, hoekom Johannes begin, in die begin van hierdie skrywe, in Johannes 1 begin hy en hy sê, die woord, die logos, dit is wie? Jesus. Hy is die een wat kom verkondig, hy is die een wat spreek, wat sê, so sê die Here. En hy verkondig die waarheid, hy is die waarheid. Heilig hulle in die waarheid, die woord is die waarheid. So wat gebeur in my lewe? My lewe vind daar 'n proses plaas. Ek begin om die Bybel te lees. En hoe meer ek die Bybel lees, wat vind plaas in my lewe? Word verander. Ek word vernuwe. As Jesus praat daaroor, dan luister wat sê in Johannes 6. In Johannes 6 vers 51 sê hy die volgende: Ek is die lewende brood, wat uit die hemel neergedaal het. As iemand van hierdie brood eet, sal hy lewe tot in ewigheid. En die brood wat ek sal gee, is my vlees, wat ek vir die lewe van die wêreld sal gee. Daar is 'n eed wat moet aangaan. Die oomblik as ek tot bekering gekom het, nou voed ek myself met die woord van lewe, Jesus Christus se woord, die Bybel. En ek voed myself daarmee. Wat gebeur hoe meer ek myself daarmee voed? Hoe meer is ek besig om geestelik te groei. Daarom is dit so belangrik dat die kerk bywoon. Jy kan nie 1 week gaan sonder om kerk by te woon. Jy kan nie 1 dag gaan sonder om stil te raak met die woord. Hoekom? Want ek sal dit nooit maak op my eie nie. Ek is nie sterk genoeg daarvoor nie. Ek het medegelowiges nodig. Ek het nodig om onder die klank van die Here se woord te kom. Want God, weet ek, vandag en getuig ek, is besig met 'n groot werk in my lewe. Transformasie. En hy is besig om my te verander. En hoe meer ek sy woord lees, hoe meer ek op myself voed van Jesus Christus, hoe meer word ek soos hy, hoe meer groei ek soos hy. Daarmee saam gaan die werk van die Heilige Gees, wat hy ook vir ons al gesê het in Johannes 14 vers 17. Die Gees van die, interessant, die Gees van die waarheid. Die Gees van die waarheid. So wat weet jy al klaar van wat is die werk van die Heilige Gees? Hy lei ons in die waarheid. Hy lei ons in die waarheid. Sal die Heilige Gees vir enigiets sê wat nie in die skrif staan nie? Nee, want hy kom getuig van wie? Van Christus, wat die waarheid is. En die waarheid is die woord. Saam met my, want dit is nogal belangrik. Vers 17, heilig hulle in die waarheid. Die Gees kom, is die Gees van die waarheid. Jesus is die waarheid. Die Vader is die God van die waarheid. Heilig hulle in die waarheid, u woord is die waarheid. So as daar staan in Johannes 14 vers 17, die Gees van die waarheid, wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie gesien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Wonder baie keer in ons lewens, wat is die werk van die Heilige Gees? Wat is die werk van die woord in my lewe? Dit kom verander my denke. Onthou jy toe Paulus skryf vir die Korintiër gemeente. Toe hy vir die Korintiër gemeente skryf, toe sê hy vir hulle, die wysheid van die wêreld is dwaasheid by God. Maar die dwaasheid van God is die
die wysheid. So, as jy begin by die woord, dan besef jy, dit wat die wêreld dink, dit wat die wêreld beskou as dwaasheid, is absoluut God se wysheid. En daarom vertel hy ons oor wie ons is en waar ons vandaan kom, en hy sê vir ons, daarom is daar nie baie van julle wat verskriklik braai is nie. Kyk, weer as van julle wat braai is wat hier sit. Maar die algemene ouens soos ek, ons is net baie dankbaar dat die Here ons gekies het, en hy het ons nie gekies oor wie ons is, maar oor wie hy is. Maar hy wil hê dat ons moet bly in sy waarheid. Luister gou na wat sê Romeine 12. Romeine 12 vers 1 en 2. Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferming van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Want dit is julle redelike godsdiens. Ons gaan nou kom weer by die hele gedagte van om 'n offer te wees. Maar luister nou vers 2. En word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. Laat julle denke verander word, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en die volmaakte wil van God is, dat julle kan weet wat is God se wil. Hoe wil God hê dat ek moet optree in hierdie situasie? Hoe wil God hê moet ek dink oor hierdie situasie? Ek wil 'n voorbeeld gebruik. 'n Praktiese voorbeeld om te sê, hoor hierso, hoe is my denke? Die afgelope tyd in Vredenburg omgewing het 'n tragedie ons getref. Met mense wat in opstand gekom het, geboue wat gebrand is, en alles wat daarmee saamgegaan het. Hoe tree ek as Christen in sulke omstandighede op? Hoe dink ek oor dit? Wel, ek moet eers my laat lei deur die woord, is dit nie? So wat is God se denke oor wat afgelope tyd plaasgevind het in ons omgewing? Wat is God se denke as 'n kliniek afgebrand word? Dink jy God sê, skryf, bly daaroor, dat daar kinders môre nie meer na 'n kliniek toe kan gaan nie, want hulle is afgebrand omdat ouens ongelukkig is. Is God gelukkig dan? Nee, hy is nie. God haat dit. God haat verwoesting. En ek as gelowige haat dit wanneer daar verwoesting plaasvind. Want 'n klein groepie, 10% van mense in ons omgewing is besig om die res van die omgewing in hegtenis te neem, in skaak, in 'n matposisie te plaas wat sê, hoor hierso, as julle nie doen wat ons wil doen nie, dan is julle in die moeilikheid. So dis hartseer wat plaasvind. Die duiwel wil natuurlik hê dat jy onmiddellik vir jouself moet dink in my gebied, daai gebied, daai gebied, daai gebied, my kleer, daai kleer, daai kleer, daai kleer. Dit is nie Bybels nie. Onmiddellik is ek hartseer. Hoekom is ek hartseer? Terwyl ek kwaad is vir wat besig is om aan te gaan, is ek onmiddellik hartseer. Hoekom? Ek is hartseer dat daar mense wat geraak word deur wat besig is om aan te gaan in Vredenburg, is die mense wat die armste is. En dis wat my raak. Dis hoekom ek hartseer raak. Want kom ek sê vir jou iets, Johan Louw is te ryk dat enige van hierdie goeders enige effek op my het. Ek gaan na hospitaal toe, waarvoor ek kan betaal. Party van julle sit, jy moet ook na 'n gewone hospitaal toe gaan. En dit raak jou baie meer as wat dit my raak. Maar dit is hartseer, hoekom? Want ek is iemand wat 'n verteenwoordiger van God is, en God raak hartseer as mense wat arm is, skade ly as gevolg van sulke goeders. Kies jy 'n tree 'n kind van die Here op dan in sulke omstandighede? En wat doen ek nou vir die persone wat besig is om brand te stig, besig om hom op te maak in hierdie wêreld? Wat sê die Here moet ek doen? Bid vir hulle. Hê hulle lief. En dan my vraag is, het ek hulle lief? Bid ek vir hulle? Het ek hulle hier vir hierdie week, het ek vir hulle gebid? Ek sê, Here Jesus, red mense in hierdie omgewing wat besig is om verwoesting aan te jaag. Red hulle. Want as ek dit nie gedoen het nie, dan is daar ergens fout op in my hart teenoor die wêreld wat besig is om skade te doen in die wêreld rondom ons. Is dit nie so? So
So kan jy sien hoe begin my hele denke rondom hierdie goeders my beïnvloed hoe ek oor 'n bepaalde situasie dink. Heilig hulle, sonder hulle af van die waarheid. U woord is die waarheid. Alles wat ons dink, moet in die waarheid geskied. Ons moet onsself toets. Die manier hoe ek dink oor hierdie situasie, is dit gekoppel aan die waarheid. Ek dink nog verder is dit. Want ek sê vir myself, wat leer ek uit hierdie situasie? En ek kom baie meer na ons huis toe, na my. Wat leer ek uit hierdie situasie? Ek leer eerstens, dat ek nooit 'n wet van 'n land moet oortree, omdat ek ongelukkig is. Ongelukkig het ons geslagte nou, en ek sien dit in die westerse wêreld oral. Dit is nie net in Suid-Afrika nie. As jy ongelukkig is, dan brand jy goeders af. En jy kan verseker wees, as jy goeders afbrand, gaan jou kinders goeders afbrand. Want jy het hulle geleer. En ewe skielik, ry ek nou in die kar, en ek wil my selfoon optel, en ek sit hom neer, want my kind moet weet, ek eer en respekteer die regering wat oor my aangestel is. So dit verander my denke. Is nie so nie. So kan jy sien hoe 'n praktiese ding wat in ons lewens is, dat ek dit alles gaan toets aan die woord en ek kan sê, Here, wat leer die woord my uit hierdie gedeeltheid? En wat doen ek dan as ek daar uitstap? Ek is iemand wat ryker is. Ek is iemand wat verander is. Ek is nie iemand wat rondloop met haat in my hart teenoor enigiemand anders te nie, want ek het gebid. En dit het my aangespreek. En ek is verander. Deur die woord van God wat my aangespreek het hierdie week oor hoe lewe ek, hoe maak ek my kinders groot. So elke omstandigheid, kom terug na die woord toe. Sê vir die Here, verander my, laat my nie dink oor hierdie dinge. Kan jy verstaan hoe kom ons nêrens in die wêreld pas nie? Toe ek groot geword het, en jy het opgestaan teen apartheid, wat het die ouens voor rondom jou gedoen? Het hulle gesê, kry staf, man, jy dink vooruit. Nie eens gehaat. Hoekom? Want jy het gesê, dis wat die Here sê. Die Here sê, ons kan nie op mense kyk op grond van hulle klere of waar hulle vandaan kom nie. God sê dit. Hy maak mense deel van sy gemeente wat Grieke is, Jode is, barbare is. Siens, hy maak almal deel van sy gemeente. Maar elke liewe tydperk wat jy deurgaan, my liewe vriend, gaan jy te staan kom teen 'n wêreld daar buitekant wat nie hou van die woord van God nie. So jy gaan in geen tyd gaan jy geliefd wees. En as jy begin om in te pas by mense en omstandighede rondom jou, wil ek vir jou waarsku, dis omdat jy eers God se woord nie ten volle uitleef in alles wat hy sê nie. Bly by die woord, laat dit jou denke verander, laat dit jou denke vernuwe. En hoe meer God jou denke vernuwe en verander, wat sal gebeur? Jy sal begin haat wat God haat. En jy sal begin lief hê wat God lief het. En dit sal verander dat jy meer en meer sal heilig wees. Luister hierna. Levitikus sê God vir die volk. Hy sê vir hulle, want ek is die Here julle God. Toon dan dat julle heilig is. Okay, nou is by die volgende gedagte. Ons word heilig verklaar, is dit nie? Jy's 'n vurk wat vir algemene gebruik is, en dan word jy deur God gesê, jy's nou 'n vurk wat in die tempel is. En nou word jy heilig, okay? So dis die enige gedagte. Nou sê hy die volgende, hy sê, want ek is die Here julle God, toon dan dat julle heilig is. Okay, so wat moet met die vurk gebeur, dat hy kan toon dat hy heilig is? Hy moet gebruik word in die tempel. Hy moet gebruik word vir God se werk, want as hy gebruik word vir God se werk, wat weet ons van die vurk? Hy is heilig. Okay, so, want ek is die Here julle God, toon dan dat julle heilig is en wees heilig. Toon dat julle heilig is en wees dit. Want
wat op die aarde kruip nie. En hoekom moes hulle nie dit doen nie? Want God het gesê julle moet dit doen. En as julle dit doen, is julle nie gehoorsaam aan God. En as jy nie gehoorsaam aan God is nie, wat gebeur met jou? Jy is nie heilig nie, want jy is nie meer afgesonder om te doen wat God wil hê dat jy moet doen nie. En dan sê vers 45 van Levitikus 11, want ek is die Here wat julle uit Egipte laat optrek het, om julle God te wees. So moet julle dan heilig wees, omdat ek heilig is. En dan in Petrus 1 in die Nuwe Testament staan dieselfde, omdat daar geskryf is, wees heilig, want ek is heilig. So ons hele lewe moet ons wat wees? Afgesonder vir hom. My hele lewe moet gaan oor hom. Wat ek ook al doen moet gaan oor hom, sy naam verheerlik. As ek wil besluite neem oor enigiets, sê ek, hoe gaan ek hom verheerlik? Hoe gaan die meeste hy verheerlik word in die omstandighede? Want ek is in diens van hom en nie van myself nie. Jesaja 55 vers 6 is my wonderlike gedeelte oor hierdie gedagte van verandering van ons denke. Maak gou oop daar. Jesaja 55 vers 6. Vers 6 sê Jesaja 55 vers 6, soek die Here terwyl hy nog te vind is, roep hom aan terwyl hy naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoeners sy gedagtes. En laat hy hom tot die Here bekeer, dan sal hy hom barmhartig wees en tot onze God, want hy vergeef menigvuldig. Kyk nou vers 8. Wie is, want my gedagtes is nie julle gedagtes nie. En julle weë is nie my weë nie, spreek die Here. So wat weet jy onmiddellik as jy 'n gedagte oor enigiets het? Wat weet jy onmiddellik? Gedagte oor enigiets. Die kans is groot dat my gedagte verkeerd is. Verkeerd is. Die kans is groot dat my gedagte verkeerd is. Daarom moet ek teruggaan na die woord toe en sê, Here, u gedagtes is nie my gedagtes nie. En daarom wil ek weet, wat is u gedagtes? Ek stel belang in wat is u gedagtes oor hierdie saak. Want ek stel nie belang in wat my gedagtes is nie, want my gedagtes is nie wat u wil hê nie. Vers 9, want soos die hemel hoër is die aarde, so is my weë hoër as julle weë en my gedagtes as julle gedagtes. Ok, so wat baie keer gebeur is, ons begin te dink, ons verstaan nou wat die Here wil hê. Net om agter te kom, dis nog baie meer. Ons dink ons weet wat God se gedagtes is, net om te dink, ok, dis wat ek moet doen. En dan agter te kom, is eintlik nog meer. Is eintlik nog meer wat hy van my vra, is wat ek net dink, ok, ek verstaan dit nou. Here, ek verstaan nou wat jy wil hê ek moet doen. Ek moet nou hier betrokke wees, en dan kom ek agter, terwyl ek betrokke is, die Here vra eintlik nog meer, as wat ek in die begin gedink het, wat hy net wil gehad het, ek moes doen. Sy wie is hoër as my, sy gedagtes is hoër as my gedagtes. Nou vers 11. So sal my woord wees wat uit my mond uitgaan, dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Dis daai hele gedagte wat hy vir ons vra, ons moet verander word, ons moet tot inkeer kom. En dan sê hy, wat sal gebeur met hierdie persone? Hulle woord sal uitgaan. En hierdie woord sal uitgaan. En dit is my woord wat uitgaan, wat uit my mond uitgaan. En dit sal nie leeg terugkeer nie. It's amazing, elke Sondag wat ek hier voor staan, is ek besig om God se woord te verkondig. En ek weet, dat nie een keer as ek hier voor staan en God se woord verkondig, sal dit ooit leeg terugkeer nie. Dit sal nie. Nie oor wie ek is nie, maar oor wie my God is, wat ek kan bid, wie se woord ek besig is om te verkondig. Dit sal nie leeg terugkeer. Vers 12, want met vreugde sal julle uittrek en met vrede gelei word. Die berge en die heuwel sal voor julle gejubel uitbreek en al die bome van die veld in die hande klap.
Dis nou voor die woord van God, wat uitgaan. Jy het daaroor gedink, terwyl ek besig is, ek wil die woord van die Here gaan verkondig. Wat vind plaas? Want met vreugde sal jy uittrek. Vreugde. As ek besig is om elke dag uit te gaan van my huis uit, dan is dit met vreugde. Ek het nog 'n geleentheid om vir mense van die Here te vertel. Dis met vreugde dat ek my huis verlaat. En terwyl ek uittrek en met vrede gelei word, dis wat God vir my gee, ongelooflike vrede en spyte wat daar gaan. Die berge in die hemel sal voor julle in gejubel uitbreek. Die berge in die hemels. En al die bome van die veld in die hande klap. So terwyl ek besig is om in die straat af te ry op pad na die kerk toe sê, maar ek moet vanmôre kom preek. Dit so gebeur. OK. Wat gebeur terwyl ek besig is? Die hemels en die berge gaan met gejubel uitbreek. En die bome van die veld klap hande. Want woord van God is so amazing vir die natuur van God. Is dat God dit wil uitbeeld en vir julle sê, verstaan julle wat besig is om plaas te vind elke keer as jy my woord deel met mense. Daar's 'n opgewondenheid. Daar's 'n opgewondenheid wat plaasvind. Die berge in die hemel sal voor julle uitgaan met gejubel en die bome van die veld sal hande klap. Amazing wat plaasvind. As die woord van God uitgedra word. Vir 'n doringboom sal 'n siprus opgaan. Beteken mense sal verander word. Het enige van julle al dit probeer doen? Jy plant 'n doringboom. Jy plant hom daar. Gooi hom nat. Dan sê jy, doringboom, ek wil hê jy moet 'n appelboom. En dan word daai boom groot en jou vrugties in plaas van dorings kom maak. Appels. OK, dit is 'n goddelike werk. Want om 'n boom te transformeer, kan wie dit doen? God. So, om mense te transformeer wat dood is, wie kan dit alleenlik doen? God, dis sy woord wat dit doen. Ek verkondig sy woord en wat doen hy? Hy vat 'n doringboom, 'n ou wat goddeloos is of 'n vrou wat goddeloos is, en God sê, appelboom. En ek kyk daarna en ek sê, Here, hoe het dit gebeur? Dis net nie wat dit kan gebeur. Ek het dit op stupid goed gesê en hier het dit. Dis wat plaasvind. Vir die doringboom sal 'n siprus opgaan, vir 'n distel sal 'n myrtelboom opgaan. En dit sal vir die Here wees tot 'n naam. Vir wie wees tot 'n naam? Mag niemand van ons ooit 'n naam vir onsself maak oor iets wat God besig is om te doen nie. Want sy naam word groot gemaak daardeur tot 'n ewige teken wat nie uitgeroei sal word nie. Daar is die hele gedagte van dit wat hy die goeie werk wat hy in begin het, sal hy tot die einde toe volvoer. Dis amazing dat die hele Bybel is net so aan mekaar vas. Is dit nie? God se werk. En dan sê hy, vers 19, en ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in die waarheid geheilig kan wees. Ek heilig myself. God het homself kom afsonder vir 'n spesifieke doel. Op 'n stadium, hy was besig om saam met die volk, saam met sy disippels te stap. Jesus stap saam met hulle. En elke keer as hy saam met hulle gestap het, het hy tussen hulle gestap. En hy was besig om met hulle te deel sy woord. En op 'n stadium, terwyl hulle stap Jesus vooruit. En hulle wonder by hulle self, wat het nou hier gebeur? Jesus stap vooruit. Wat gaan aan? En Markus sê vir ons die volgende, Markus 10 vers 32. En hulle was op die pad terwyl hulle opgaan na Jerusalem. So waarheen is hulle op pad? Jerusalem. En Jesus het voor hulle uitgegaan. En hulle was verbaas. Terwyl hulle volg het hulle gevrees. Jesus wat altyd tussen hulle gestap het nou vooruit gegaan. Iets is anders. As jy 3 jaar lank saam met 'n persoon stap en wandel, en hy stap die hele tyd tussen jou, heeltyd besig om te praat tussen jou. En dan op 'n stadium stap hy al weg en hy gaan staan daar voor en hy stap voor julle uit. Maar jy wonder, wat gaan hier aan? En hy weer die 12 by hom geneem en dan hulle begin vertel die dinge wat met hom sal gebeur. En dan vertel hy vir hulle, ek gaan ly, ek gaan my dood maak. Toe hy Jerusalem toe
die laaste oomblikke nadat hy vir 3 jaar verkondig het, rig hy sy oë op Jerusalem en hy sê, dis waarheen ek gaan. Ek is afgesonder, ek is geheilig vir hierdie taak, om te hang in 'n kruis. Dis waarvoor hy gekom het. Sy doel was om na 'n wêreld te kom, om vir my en vir jou in 'n kruis te sterf. En niks sou in die pad staan van sy doel, waarvoor hy gekom het. En hy sou preek vir 'n tyd lank. Maar dan sou hy Jerusalem toe gaan, en toe hy Jerusalem sien, toe weet hy, nou is dit die finale tydperk wat gaan aanbreek. En hy rig sy oë op Jerusalem, en hy gaan soontoe na Jerusalem toe, want ek gaan sterwe. Dis die voorbeeld wat Jesus vir ons kom stel het. En daarom die oproep wat Jesus vir elkeen van ons het, is wat? Toe hy begin het met sy bediening, wat sê hy vir hulle? Neem jou kruis op en volg my, kom sterwe. Net soos ek afgesonder is vir hierdie taak, en ek myself vir hulle. Ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in die waarheid geheilig kan wees. Ek het myself geheilig vir hulle. Ek het gekom vir 'n spesifieke doel. Nou is dit dieselfde boodskap wat hy vir sy volgelinge gee. Luister na vers 18, as jy net weer teruggaan, vers 18. Soos U my gestuur het in die wêreld, het ek ook hulle in die wêreld gestuur, met dieselfde doel, met dieselfde taak. Net so, net so. Net soos Christus gestuur het, net so stuur hy sy volgelinge, en hy sê, net soos ek gestuur is, net so is julle gestuur. Wat weet jy om net so gestuur te wees soos Christus gestuur is? Wat weet jy dan? Wat vra Christus van jou, as hy sê, ek stuur jou, net soos ek gekom het na hierdie wêreld toe? Wat weet jy? Ek gaan sterf vir alles wat belangrik is vir myself. Daarom sê Jesus, Matteus 10, 37, 38, 39, wie vader of moeder bo my lief het, is my nie waardig nie. Wie 'n seun of dogter bo my lief het, is my nie waardig nie. En wie sy kruis nie neem en agter my volg nie, is my nie waardig nie. Wie sy lewe vind, sal dit verloor. En wie sy lewe verloor om my ontwil, hy sal dit vind. En daar kom hy na sy disippels toe en hy roep hulle. En van die begin af maak hy vir hulle duidelik, wat is dit wat hy moes gedoen het? Maar hulle verstaan dit nie. En nadat hy opgegaan het, hy gesterf het, vertel hy vir hulle, dat hulle ook moet gaan net soos hy gegaan het. Hy stuur hulle ook, gaan aan al die nasies toe, maak die mense my disippels, verkondig dit vir hulle. My taak word julle taak. Ek hou van nou Jeremia, wat deur God geroep is. In Jeremia 1 van vers 4 af, het die woord tot Jeremia gekom en gesê, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Dis ongelooflik. Ek het jou geken, ek het presies geweet wie jy is. Voordat jy in die moederskoot gevorm het, het ek jou alreeds geken. En voordat jy in die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Jeremia word geheilig, vir wat? Want wat beteken hierdie heilig? Beteken ek sonder jou af vir 'n bepaalde taak. Ek het jou tot 'n profeet vir die nasies gemaak. So God sê, ek het dit is jou bestemming, dis waarvoor ek jou geroep het. Verander dit in die Nuwe Testament as God vir ons kom roep deur Jesus Christus en sê, volg my. Dis dieselfde. Ek het jou afgesonder. Ek het jou alreeds geken, voor jy gevorm is in jou moeder se maag, het ek jou alreeds geken. Dis wat ons geleer het in Johannes, is dit nie? En luister na Jeremia se swak verskoning, want ons kry verskonings. Vers 6 sê, toe het ek gesê, ag Here, voorwaar ek kan nie praat nie, want ek is jonk. Ek kan nie praat nie, sorry. Wie het ook dit gesê? Moses. Sorry Here, ek kan ongelukkig nie. Het is goed dat jy aan my gedink het. Maar ek ken eintlik myself beter as u. Is dit nie?
ek weet nie my geroep vir hierdie dag, maar eintlik ken ek myself baie beter as die Here. So dit sal goed wees as jy maar net iemand anders te gaan soek vir hierdie dag. Maar die Here het vir my gesê, moenie sê jy is te jonk nie. Want na wie ek jou ook al stuur, moet jy gaan. En wat ek jou ook al beveel, moet jy spreek. En dan luister hierna. Wees nie vir hulle bevrees nie. So wat gaan plaas van die oomblik as jy die woord van die Here gaan uitdra soos wat Christus het uitgedra het in die wêreld? Wat gaan onmiddellik met jou gebeur? Wat gaan die een ding wees wat onmiddellik in jou hart gaan opkom? As jy die evangelie moet gaan verkondig en jy weet wat die evangelie sê, wat gaan onmiddellik in jou hart plaasvind? Vrees. En as jy nog nooit die evangelie van Jesus Christus verkondig het vir ander mense nie, weet jy nie waarvan ek praat. Die oomblik as jy langs iemand sit, en jy hoor wat iemand sê, en jy hoor wat 'n familielid van jou sê, en jy weet jy moet jou mond opmaak, wie wat die eerste ding wat in jou gedagtes opkom? Vrees. En daarom is dit wat hy vir sy profeet sê. Hy sê, wees vir hulle nie bevrees nie. Want ek is met jou. Om jou uit te red, spreek die Here. Toe die Here sy hand uitgestrek en my mond aangeroer en die Here het vir my gesê, hiermee lê ek my woorde in jou mond. Die taak wat die Here voor elkeen van ons sit, môre is, ek het julle afgesonder, ek het julle gestuur, net soos wat Christus homself afgesonder het en na die wêreld gekom, so is jy afgesonder om na die wêreld toe te gaan en die Here se evangelie vir hulle te vertel, die waarheid vir hulle te vertel. Christus word die eerste offer. Weet julle wat ons gelees het in Romeine 12? Luister weer, Romeine 12 vers 2. En word aan hierdie wêreld nie gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, soos julle beproef die goeie en die welgevallige en die volmaakte wil van God. So wat gaan gebeur? Ons gaan dit doen, wat die Here van ons vra. Want wat sê vers 1? Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferming van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdiens. Dit is wat dit beteken om iemand te wees wat God volg. Is wat? Jy lê jou lewe neer as 'n offer vir hom. Elke dag. Here offer my. Here offer my. Here, ek wil vir U lekker ryk. Filippense 2 vers 17, maar al word ek as 'n drankoffer uitgegiet oor die offer en die bediening van julle geloof, verbly ek my, ja, verbly ek my saam met julle almal. Gee myself as 'n offer aan die Here. Hoekom? Want hy het dit vir my gedoen. En dis wat dit beteken om in die heiligheid te wees, beteken ek sonder myself af vir 'n bepaalde taak. Wat is daai taak? Dis wat God my voor geroep het. Dis waarvoor ek myself afsonder. Hoekom doen ek dit? Want God vra dit vir my en Christus is my voorbeeld. Net soos hy gemaak het, doen ek. Hoe weet ek wat ek moet doen? Hoe weet ek hoe ek dit moet verkondig? My woord is die waarheid. Luister na my woord. Doen wat my woord van jou vra. Wandel in my woord. Lees my woord. Kom saam met die gemeenskap van gelowiges. Luister na my woord. En dan gaan jy in die wêreld uit en dan verkondig jy dit. En dan luister wat sê Openbaring 12 vers 11 ek wil afsluit. Hoe is die duiwel oorwin en al sy magte? En hulle, dis die gelowiges, het hom oorwin deur die bloed van die lam, deur die woord van hulle getuienis. Die woord van hulle getuienis. Elke oomblik as jy die woord verkondig, wat vind plaas in die hemelruim met die geestelike magte wat plaasvind. Elke keer as jy die woord. Jy hoef nie rond te gaan nie. Mense, hierdie ouens wat rondgaan en gaan duiwels uitdryf. Asseblief, wat 'n snert. Die Bybel sê vir jou hoe jy dit moet doen. Hoe word 'n oorwinning behaal? Jy verkondig die woord van God. En wat gebeur? Onthou jy wat gebeur met die disippels? Toe Jesus hulle uitgestuur het, hulle kom terug met blydskap. Wat sê Jesus vir hulle?
Hulle die woord gaan verkondig, hulle kom terug met blydskap en Jesus sê vir hulle, ek het die duiwel soos 'n weerligstraal uit die hemel sien val. Hoekom? Van my woord het uitgegaan. Elke keer as my woord uitgaan, val die duiwel neer soos 'n weerligstraal. Dis vir ons krag lê. En hulle het hom oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van hulle getuienis. En hulle het die dood. En hulle het tot die dood toe hulle lewens nie lief gehad nie. Tot die dood nie hulle lewens lief gehad. Het jy jou lewe lief? Ek is mal in my lewe. En daarom is dit 'n stryd. Daarom is dit elke dag in my lewe 'n stryd. Want ek besef, ek moet elke dag my lewe neerlê. Johan, Louw, jy moet sterwe in jouself. Ek het hierdie ongelooflike groot kop. Ek weet jy dit nie, ek het. En ek wil so graag hê alles moet gaan soos ek dit wil hê. Dis my probleem. En ek het elke dag gestryd in my lewe om daardie persoon, Johan Louw, dood te maak. Elke dag van my lewe is dit my stryd. Dit is my grootste stryd. Dit is nie die wêreld daar buitekant nie. Dit is nie naaste by 'n stryd wat ek hier binnekant in my lewe het. Om heilig vir die Here te wees, is elke dag 'n stryd in my lewe. Om te doen wat hy van my vra, is elke dag 'n stryd in my lewe. Maar my voorbeeld is Jesus Christus. Wat kom sterf het aan die kruis. Sy lewe neergelê het vir my. Dit wat Christus gedoen het, maak hy ek en my elke dag meer en meer. Hy maak hom dood. Ek haat daardie eie ek en my. Want as daar een is wat dit verdien het om aan te hou lewe, as daar een is wat nie nodig gehad het om na hierdie wêreld te kom en sy lewe as offer te gee, is dit my verlosser. Dank die Here, hy het dit gedoen. En nou, my grootste gebed, God, deur Jesus Christus, heilig my. Heilige Gees, leer my die waarheid uit die woord. Bevestig dit in my lewe. Heilig my. Amen. Kom ons buig ons hoofde. Here, ons bely om en ons weet, daar is 'n transformasie wat elke dag in ons lewens plaasvind. En U wil hê dat ons meer en meer soos U sal lyk. En ons bely, Here, vanmôre dat ons ver van dit af is. Here, ons wil ophou om ons eie ek te voed. Ons wil ophou ons begeertes voed. En ons wil begin meer van U eet. U liggaam, die woord. En ons wil dit elke dag inneem en ons wil daardeur groei, ons wil transformasie ondergaan. Ons wil hê jy moet ons denke verander. Ons wil elke liewe gedagte gevange neem en toets en blootstel aan die woord en sê, Here, hoe lyk hierdie gedagte wat ek het? Hoe lyk hierdie gedagte wat ek het rondom wat in Vredenburg aangaan? Hoe lyk dit in terme van wat die woord daaroor sê? Ons wil elke gedagte gevange neem en ondergeskik stel aan die woord. Toets my, Here. Werk in my. Verander my. Heilig my. En dankie, Here, dat daar ook 'n waarheid daarin is. Dat ons al reeds heilig is. Dat daardie ding al klaar plaasgevind het, die oomblik by wedergeboorte is ons al reeds geheilig. Ten volle. En nou, Here, is hy besig met ons. Om ons te gebruik in die diens.
Mag die wêreld, familie, vriende, nooit veroorsaak dat ons stil bly nie. Mag ons nooit die wêreld vrees nie, en die wêreld se dinge. En mag ons saam met Paulus bely, vir my is die lewe Christus, en die sterwe, dis 'n wins.